vir my en jou leer, dat wanneer God opdaag, wanneer God besluit dat dit is nou die regte tyd vir jou deurbraak en vir jou redding om bewerkstellig te word, wanneer daardie oomblik aanbreek, dan verander alles. Dan sal jou teenspoed verander in voorspoed. Dan sal jou nag verander in dag. Dan sal jou vloek verander in seën, jou mislukking na oorwinning. En dit wat miskien vir jou soos dood sal lyk, gaan verander na iets wat lewe. Ek het vir jou so ruk terug die reeks gedoen wat gaan oor floreer en ek wil jou net weer herinner aan daardie beginsels wat die Here vir ons kom gee het. En is in die tye soos hierdie wat gaan voorlê vir elke een van ons, wat hierdie beginsels gaan moet toepas in orde om te kan floreer te midde van die omstandighede wat vir ons gaan voorlê. Ek vat jou na die woord van die Here Jesegiel 37 vers 1 tot 2. Lees saam met my op die bord, jy wat aanlyn is, jy kan saam met ons lees op die skerm. Die Here het vir my in besit geneem, en die gees van die Here het my weggeneem na 'n vallei vol bene. Hy het my tussen ou droë bene wat op die vallei voer lê rondgelei. Hy het oral op die grond gelê. Net hierdie twee verse vir nou. Sê gou saam met my dor bene. Droë bene. Kinders van die Here, kom ek gee vir julle net vandag agtergrond wat in hierdie skrifgedeelte gebeur. Die kinders van Israel kom op 'n punt waar hulle gevangen geneem word deur die Babiloniërs en hulle verloor hulle land. Hulle verloor alles wat hulle besit het, hulle verloor hulle eiendom en selfs die teken van hulle geloof, hulle tempel, word afgebreek. Hulle bevind hulle self in 'n onmoontlike situasie waar hulle as volk van God, as kinders van God, totaal en al verslaaf voel. Waar hulle lewenslus, hulle vreugde en hulle blydskap totaal en al verloor. Nou let net op, hierdie is die kinders van God, hier is die volk van God, die beloftes van God. Want vanmorgen vir jou sê ek en jy is kinders van God, maar dit beteken nie dat ek en jy gaan gevrywaar wees van dit wat gaan voorlê nie. Hulle bevind hulle self op so 'n moeilike plek dat hulle self nie eens meer kan sien vir hulle eie lewens nie. Hulle sien nie meer eens ins dat daar vir hulle iets voor lê in hulle lewe nie. Hulle bereik 'n punt waar hulle vir hulle self dink, maar gaan ons ooit weer ons lewens kan terugkry? Daar's dalk iemand vanmôre wat al reeds op so 'n plek sit en jy wonder vanmôre, maar gaan ek ooit weer die goeie lewe wat ek voorheen gehad het kan opbou? Want as ek kyk na dit wat om my aangaan, dan lyk dit net nie meer so moontlik nie. En terwyl hulle in hierdie haaglike toestand hulle self bevind, kom God en hy gebruik die profeet Jesegiel en hy gee vir Jesegiel 'n profetiese visioen van die toestand van hierdie volk. En hy wys vir Jesegiel dor bene, droë bene. Nou ek en jy moet vanmôre iets verstaan. Hierdie was nie dooie liggame gewees wat net lewe gekort het nie. Nee, hierdie was droë bene. Bene wat geen vleis, geen lewe, niks meer in hulle ingehaat het nie. Geen toekoms meer in hulle gehad het nie. En as ons gaan kyk na die toestand van hierdie bene, dan is dit 'n bewys, dit is bene wat vir soveel jare al daar gelê het en uitgedroog het. Bene wat nie in 'n perfekte geraamte daar lê nie, maar wat oral rond lê, sê die skrifgedeelte. Bene wat uitmekaar uit verwoes is deur wilde diere, van die laaste bietjie vleis wat oor was, ook geneem het. Maar ek wil vanmôre hê dat jy moet iets verstaan. Hierdie dorbene is nie 'n profetiese visioen gewees van die kinders van God nie. En hierdie dorbene wat God vanmôre vir my en jou wys, gaan nie 'n profetiese visioen wees van wie ek en jy as kind van God is nie. Maar hierdie is 'n profetiese visioen wel van die omstandighede wat die kinders van die Here beleef het.
Hoekom sê ek so? Ek het vir jou in die begin gesê, dat is een tyd soos hierdie, waar ons moet verkondig die werk wat Jesus Christus gedoen het aan daardie kruis. Want toe Jesus Christus aan daardie kruis gehang het en opgestaan het op die derde dag, het hy deur hierdie dade, het hy ons in staat gestel, so die woord van God sê, om nou meer as 'n oorwinnaar te kan wees. Hy het vir my en jou in staat gestel as kinders van God, om juis vry te kan wees van hierdie wêreld. Dit beteken vandag vir my en jou, dat ons emosionele en geestelike toestand moet nie meer bepaal word deur hierdie wêreld en deur dit wat in hierdie wêreld gebeur en wat ook nog gaan gebeur nie. Maar ek sien dit vanoggend alreeds en laasweek het die Here dit wakker gemaak ook in my gees en ek het vir julle daaroor gepraat. Ons as kinders van die Here het sig verloor. Ons is sigloos in hierdie lewe. Vanmorgen staan ek daar agter en die Here maak dit wakker in my gees. En hy vat my terug na die tyd van in die land van Egypte, toe die Israeliete die vier kolom gesien het. Hulle aanskou die heerlikheid van God, die teenwoordigheid van God is sigbaar. Hulle aanskou hoe God manna uit die hemel voorsien, hoe God uit die rots water voorsien. Maar te midde van wat hulle aanskou het, die teenwoordigheid en die sigbare werke van God, is hulle so sigloos, dat toe Moses op die berg opgaan, toe gaan wat doen hulle? Hulle bring goud en hulle smel dit, en hulle maak 'n goue kalf en hulle buig voor 'n valse God neer. Het ons nie al soos die volk van Israel geword, waar ons toegang gekry het, waar ons die teenwoordigheid van God kan ervaar, en die werke van God in ons eie lewens al ervaar het nie. Hoeveel van ons het nie vanmôre getuienisse van hoe God gebede beantwoord in ons lewe nie? Hoe God deurgekom het in ons lewens nie? Maar vanmôre kyk ons na die vier kolom. Ons kyk na die wolkkolom wat voor ons uitgetrek het. Maar ons bou 'n goue kalf. Want ons het ongeloof in ons lewens. Ons glo nie wat ons hele hart wie God gesê het is nie. Ek is jammer as ek vanmôre hard praat, maar dis die woord wat die Here vir my gegee het. Ons gaan in 'n tyd in beweeg waar daar nie meer tyd gaan wees vir ruggraatlose kinders van die Here nie. Glo my wat ek vanmôre vir jou sê. Ons gaan in 'n tyd in beweeg en dit is op die lyn om te gebeur van groot verdrukking wat op pad gaan wees. En die Bybel voorspel dat ek en jy as kind van die Here gaan nie die finale groot verdrukking ervaar nie, nee, maar ons gaan die geboortepyne ervaar. Maak jou gereed daarvoor. Maak seker jou geloof is vas in God. Maak seker jy weet wie hy is. En anders dan gaan jy nie staande bly nie. Ek en jy as kind van die Here, moenie toelaat dat hierdie wêreld ons emosionele en ons geestelike toestand bepaal nie. Ons moenie toelaat dat verdrukking of vrees of selfs die dood ons ewige hoop in Jesus Christus kom beïnvloed of kom wegneem nie. Want hoor my vanmôre, die oomblik wanneer jy hoop gaan verloor, gaan jy Christus verloor. Glo dit. Johannes 3 vers 16 sê, sodat die wat gaan glo, sal nie verlore gaan nie. Wat is glo? Wat is geloof? Dit is ek hoop in dit wat ek nie kan sien nie. Maar wanneer ek en jy God nie meer kan sien nie, en ons verloor die hoop in die proses, dan verloor jy die geloof. En die oomblik wanneer jy die geloof gaan verloor, glo my, gaan jy die God verloor. Jou God verloor. Ja, jou omstandighede mag miskien vanmôre dor lyk. Ja, as jy kyk om jou lewe, dan sien jy net droogte. Maar verstaan vanmôre net hierdie beginsel, dat jy as kind van God moet nie dor word nie. Want die Here sê, dat strome van lewende water moet uit ons binneste uitvloei.
Die woord van die Here sê, kyk, ek gaan alles nuut maak. Hy sê dat jy is nou aangestel as my priester. Jy is my uitgesoekte volk. Jy is opgelig, jy is die kop en nie meer die stert nie. So begin word dit wat God gespreek het oor jou leven. Jesus self gee vir my en jou 'n waarskuwing in Matteus 12, gaan lees dit vandag. In sy woorde waar hy vir ons sê, dat die onrein geeste swerf deur die dorplekke op soek na 'n rusplek. Jesus gee vir ons openbaring deur hierdie eenvoudige woorde, dat as onrein geeste besig om te sweef deur die lig, en hulle is op soek na 'n dorplek, hulle is op soek na 'n persoon wat sy vreugde en sy vrede en sy hoop verloor het in God. Hulle is op soek na 'n persoon wat nie meer 'n fontein van lewende water is nie, maar wat soos 'n woestyn geword het, want dan mag hy dalk net 'n rusplek kry in jou lewe. Moenie die onrein geeste toelaat in jou as tempel van God nie. Moenie hom toelaat in jou lewe nie. Hy kan vat hier wat aan die wêreld behoort, want hy het nog mag ook in hierdie wêreld. Hy het nog 'n invloed in hierdie wêreld. Hy kan nog siekte spring. Hy kan nog dood bring. Dis hoekom ons sien dit. Hy kan nog finansiële drukking bring en omstandighede bring en konflik bring en oorlog bring, maar hy kan nie vat aan jou gees solank as wat jy in beheer is van jouself nie. Solank as jy die keuse maak om te sê ek sal nie toelaat dat die wêreldse toestand my as geesmens en my as emosionele mens droog en dor maak nie. Kies om by die voete van Jesus te bly. Kies soos wat Jesus vir ons die woord gegee het, om vas te bly aan die wingerdstok, aan die loot, aan die wortel. Want solank as wat ek en jy gaan vashou aan die enigste ware God, sal jy genoeg voeding kry om in die lewe te bly. Gaan terug na die reeks van Floreer. En maak dit deel van hierdie woord vanmôre. Kom ons lees verder vers 3. En toe vra hy, dis God wat hierdie vraag vra. Hy vra hierdie vraag in die siegel, hy sê, mensekind, let op die woord mensekind, kan hierdie bene weer lewendig word? Kan hierdie bene weer lewendige mense word? En luister terug hoe antwoord die mensekind. Hy sê oppermagtige Here. Hy verklaar deur hierdie een woord om te sê, Here, ek is 'n mens, maar jy is die God van die heelal. Jy's opgelig, jy's verhewe. Jy's hoër as ek. Hy sê, u alleen ken die antwoord, het ek gesê. Sien, toe God het die vraag gevra het aan Esiegeel, het hy nie die vraag gevra omdat hy onseker was oor sy eie kragte nie. God het nie Esiegeel genader en geraadpleeg verraad nie, want hy is alomwetend. Hy besit al die kennis, hy besit al die wysheid. Die woord van God sê, wie as mens kan vir God antwoord gee? Na wie toe moet God gaan verraad, sê die psalmist. Hy is God, niemand kan hom raad gee nie. Jy sien, God het deur hierdie vraag gekom en hy wou net seker gemaak het of Esiegeel as 'n mens se kind, as 'n mens op dieselfde golflengte was as God. Hy wil net seker gemaak het of Esiegeel werklik verstaan met wie hy besig is, met wie hy praat. Hy wil net seker gemaak het of Esiegeel werklik verstaan wie hierdie God is en wat God werklik in staat is om te doen. Hy wil seker gemaak het dat Esiegeel se geloof is gevestig in God. En Esiegeel kom met hierdie antwoord. En sy antwoord was so wys gewees. Oppermagtige Here.
U alleen, Here. U alleen ken die antwoord. Weet jy wat doen Esegiel toe hy die woorde uitspreek? Indirek kom Esegiel en hy verklaar hier die woorde, Here, wie is ek as 'n mens om God te kan speel? Here, wie is ek as mens om u te kan beperk wat God is? Here, wie is ek as mens om namens u 'n besluit te neem? Of om te kan sê, dit is wat u moet doen, of dit is wat u nie mag doen nie. En weet jy wat die hartseer waarheid, toe ek hierdie vers lees hierdie week, soveel keer, kinders van die Here, dan kom God, en hy kom oor ons, soos wat hy oor Esegiel gekom het, en hy laat ons die dorbeen in ons leven sien. Dink gou daaraan. Soveel keer laat God toe dat ek en jy die dorre omstandighede in ons lewens sien. Soveel keer dan sien ek en jy die dorre finansies, die dorre gezondheid, die dorre huwelik, die dorre kinders, selfs jou dorre man en jou dorre vrou. En weet jy wat die probleem? Ek en jy is nie op dieselfde golflengte van God nie. Dis die probleem. En omdat ons nie op diezelfde golflengte is, saam met God nie, raak ons moedeloos. Raak ons angstig. Raak ons ongelovig. En dan aan die andere kant kry die party van ons die idee dat ons kan dan eweskielik God begin speel. En dan kan ons eweskielik oor ons dorbene begin kyk. En vir God wil sê, maar Here, dit is hoe jy dit moet herstel. En Here, dit is wanneer jy dit moet herstel. En die oomblik wanneer God nie doen, wanneer ek en jy vir hom gevra het, of gesê het, dit is hoe dit moet gebeur nie, dan draai ons rug op God en ons sê, maar hy is nie een God van liefde nie. Hy is nie wie hy gesê het, hy is nie. Kinders van die Here, ek en jy moet verstaan, net omdat ons nie alles kan verstaan oor hoe God werk nie, beteken het nie dat hy nie God is nie. Beteken het nie dat hy nog steeds almagtig is nie. Vanmorgen vroeg sê die Here hierdie woorde van my by die huis, net omdat ons nie kan verstaan nie, beteken het nie, dit is genoeg rede dat ek en jy in hom moet twyfel nie. Ons moet te midde daarvan, moet ons God se weë nog steeds kan bly vertrou. Dis waarom Esegiel gesê het, nie ja op God se antwoord, of nee op God se antwoord nie. Hy het teruggestaan en gesê, Here, ek as mens het nie die reg om hierdie antwoord te kan gee nie. Want ek is nie God nie. En Here maak nie saak wat die antwoord mag wees nie, sal ek nog steeds vertrou in u wat God is. Kinders van die Here, hier is 'n profetiese woord wat ek en jy gaan moet vashou, want wanneer die tye gaan aanbreek in ons lewens, waar jy dor oomblikke gaan beleef, is hierdie die woord wat jou die moed gaan moet gee, die hoop gaan moet gee, dat jy gaan moet bly vashou aan God. Kyk hoe eindig die verhaal. Volgende week gaan ek jou in diepte en verder vat met die verhaal. Vers 7 tot 12, ek haal net 'n paar gedeeltes uit, hy sê vir ons die volgende, en skielik was daar 'n gedreun terwyl ek praat. Die bene van elke liggaam het by mekaar gekom soos dit voorheen was. Terwyl ek gekyk het, het spiere en vleis oor die bene gevorm. Toe het vel die liggaam toegemaak, maar daar was nie lewe in hulle nie. En die wind het in die liggame gekom en hulle het toe begin asemhaal. Hulle het lewend geword en op hulle voete gaan staan. En 'n groot groep klomp mense was hulle. En toe sê hy vir my, dis God, mensekind, hierdie bene stel die hele Israel voor. Hierdie bene stel my kinders voor. En hulle sê,
Ons bene is uitgedroog. Hoeveel is daar vanmorgen wat in die plek is wat sê, maar Here, ons is door finansies, ons gezondheid is door, ons huwelik is door, ons is uitgedroog, ons het geen hoop meer nie, dit is klaar met ons. Maar so sê die Here, ek sal julle grafte oopmaak en julle laat uitkom, my volk, en ek sal julle terugbring na die land Israel toe. Ek sal julle oplig, ek sal die vleis en die been en die vel en die senuwee oor jou doromstandighede trek. Ek sal die lewe terug in dit plaas en dan sal ek nie net vir jou lewe gee nie, maar ek sal jou terugvat na die land van Israel, my kind. Ek sal jou terugvat na elke belofte wat ek vir jou gegee het. Een land wat oor sal loop van melk en honing. Een land waar jy weer sal ervaar hoe jy nie net geestelik en emotioneel gaan floreer nie, maar waar jy die fysische ook sal infloreer. Kinders van die Here, kan jy vanmorgen vir God die hande klap gee, as jy dit glo? Hierdie Israelitiese volk, as jy kyk na hulle woorde wat hulle geuit het, het gedink dat hulle toekoms is verby. Hulle het gedink dat hulle sal nooit weer kan opstaan nie. En weet jy wat is so wonderlik? Toe kom God en hy bewys aan hulle, wat kan hy doen met dorbene? Toe kom bewys God aan hulle, kyk net wat kan ek doen met jou dorbene. Daar die omstandighede, daar die situaties waarna jy gekyk het, en gedink het is hopeloos, het is te laat. Kyk, wat kan ek doen? Want weet jy wat? Vers 3 sê, jy is een mensekind, maar ek is die oppermachtige. Here, net vir interessantheid, toe God hierdie visioen gegee het aan Esegiël, en hy hierdie visioen gedeel het met die volk, kan jy net vir 'n oomblik indink. Dit is 'n oomblik soos hierdie, 'n oomblik van hoop. Dit is 'n oomblik waar hulle opgelig word, waar hulle net weer aanskou en besef, dat my God is dieselfde, my God gaan red, my God gaan deurkom. Weet jy geweet dat dit 47 jaar gevat, voordat hierdie profetiese visioen tot vervulling gekom het vir daardie volk. Het het 47 jaar gevat, voor God opgedaag het, voor hy besluit het, dit is nou die regte tyd vir die redding en vir die deurbraak om bewerkstellig te word. En daarom het ek laasweek vir jou hierdie woorde gevra, hoe gaan jou geloof lyk, van je God stil is. Is jy bereid vanmorgen om vir 47 jaar vast te hou aan God? Te midde van dorbene wat rondom jou oral te lê. Want vir 47 jaar het daar die Israeliete se beendere nog steeds rondgelê. Vir 47 jaar was daar nog steeds geen vleis, geen vel, geen lewe aan daardie dorbene gewees nie. Sal jy steeds kan bly glo in Godse redding vir 47 jaar? Sal jy steeds kan hoopvol vashou aan Godse beloftes al vat het 47 jaar? Want kinders van die Here, dit is wat op pad is vir ons. Net omdat God stil is, beteken dit nie dat God nie meer daar gaan wees vir jou nie. En dit was laas sondagse boodskap gewees, jy wat jy was, sal dit weet. Net omdat God se stem op hierdie aarde, hier se stem stil geword het, het dit nie beteken dat hy nie besig was met 'n plan om die opstanding te bewerkstellig en die uitstorting van die gees te bewerkstellig, om sodat die kerk van God op kan staan in die hele wêreld nie. Maar omdat die disippels en die volgelinge soos die Israeliete sigloos was, het hulle nie geglo nie.
Hulle was nie eens bereid gewees om vir 3 dae te wag by 'n graf, nadat Jesus vir hulle gesê het, oor 3 dae sal ek opstaan nie. Hulle geloof was so klein gewees, dat hulle nie eens vir 3 dae aan God kon vasthou nie. Wat 'n verwagting nie. Hoeveel dae gaan ek en jy bereid wees om vas te hou aan God? Ek dink daarom het Jesus vir ons die gelykenis vertel van die maagd, met die 10 maagde. Ons ken die verhaal, hy sê vir ons, daar was 10 maagde gewees, en toe Jesus die bruid opdaag om sy bruid te kom haal, toe aan die deur klop, was net 5 gereed gewees, want die ander se olie het opgeraak. Kinders van die Here, daar is 'n profetiese skrif van wat in die kerk gaan gebeur in die eindtyd. Daarin moet vanmôre vir my en jou 'n lig wees wat aangaan, waar jy vir jouself moet begin wakker skrik en sê, "Morney, word wakker, want as jy nie gereed gaan wees nie by hierdie verdrukking wat voor gaan lê nie, as jy gaan hopeloos word, as jy jou moed gaan begin verloor, as jy geloof in God gaan verloor en jou olie gaan opdroog en Jesus kom in daardie oomblik, gaan jy nie saam nie. Dis 'n profetiese skrif daardie, wat werklik gaan gebeur. 50% van die mensdom, wat in kerke sit, want die kerk is die verteenwoordiger van die bruid, gaan agterbly. Want hulle geloof het opgedroog. Kom ek sluit, kom ek land, musiekdepartement, kom vir my vorentoe asseblief. Wanneer dit voel of jou lewe so verwoes is, dat jy nie weet waar om eens te begin, om daardie dorbene te begin optel nie. Waar jy nie weet waar om te begin soek vir die vinger of die rib of die watse been dit ook al is om net die liggaam by mekaar te kan begin sit nie. Wanneer daardie situasie in jou lewe miskien so dor is, weet van môre net een ding. En dit is dat God is by magte om steeds enigiets te kan doen. Weet van môre dat wanneer God opdaag, dan verander alles. Dan verander die teleurstelling in 'n oorwinning. Dan verander die teespoed in voorspoed. Dan verander die donker nag in daglig. Vanmôre toe ek my venster so oopmaak in die sitkamer, ons kyk so uit op die sonsopkoms, toe sien ek hierdie wolke wat nog grys is, en ewe skielik sien ek hierdie helder geel oranje sonlig wat hier kom. Dit is wat gaan gebeur wanneer God opdaag. Jy sien, voor God opgedaag het, was Abraham oud en hy was kinderloos gewees. Maar toe God opdaag, toe word hy die vader van baie nasies. Voor God opgedaag het, kon Josef en die volk nie vorentoe beweeg nie, weens die eislike groot muur van die stad Jericho, wat nie verwoes kon word deur 'n mens nie. Maar toe God opdaag, toe stort die muur ineen. Voor God opgedaag het, was Dawid maar net 'n skaapwagter gewees, maar toe God opdaag, toe word hy 'n koning. Voor God opgedaag het, was die disippels eenvoudige vissermanne. Maar toe God opdaag, toe word hulle kragtige disippels wat wonders en tekens verrig. Voor God opgedaag het, het die verlamde man se vriende hom gedra. Maar toe God opdaag, toe staan daar die verlamde man op en hy dra sy eie draagbaar. Kinders van die Here, voor God opgedaag het, was Lazarus alreeds 4 dae dood. Maar toe God opdaag, toe staan hy op en hy loop uit die graf uit. En hierdie een is vir julle vanmôre. Voor God opdaag, lyk dit onmoontlik. Maar wanneer God opdaag, word dit moontlik.
ek sluit af met de stelling is op die bord, onthou hier die woorde. Skryf dit neer, plak het iwer, sit het op je stuurwiel, dat jy nooit dit sal vergeet nie. Jou doorbene kan moontlik jou grootste getuienis word. Wanneer God opdaag, verander alles. Wie is daar vanmorgen? Wat sê, Here, jy moet opdaag. Here, ek het nodig, jy vanmorgen opdaag. Ons weet nie wanneer God gaan opdaag nie, maar dit beteken nie, dat ons die geleentheid kan skep. Nee, dit beteken dat ons nie nog steeds kan vra nie. Wie is daar vanmorgen wat wil uittree, en wat wil God vra? Here, ek het u nou nodig. Here, ek het u nodig om op te daag vanmorgen in my dorp finansies. Ek het nodig dat jy moet opdaag vanmorgen in my dorp gezondheid. Vanmorgen is dalk maar net die oomblik wat jou droe bene jou grootste getuienis gaan word. En as dit nie vanmorgen jou oomblik is nie, maak soos die Israeliete en hou vas met geloof aan God. Want wanneer hy opdaag, sal alles verander. Ek wil jou uitnooi vanmorgen, as jy vanmorgen gebed soek, is dit nou jou oomblik om uit te tree. As jy vanmorgen wil, iemand moet net saam met jou bid, tree vanmorgen uit. Dis nie een skande nie, dis nie een vernetelheid nie, ons allemaal is in die wereld, en daarom sê Jesus, dat ons allemaal sal het moeilik hê. Maar vanmorgen wil ons jou last dra saam met jou. Vanmorgen wil ons saam met jou voor God uitroep, in eenheid. As jy onthou, eenheid is een van die maniere hoe ons kan floreer. Vanmorgen wil ons as het lichaam saam jou toemaak en uitroep en vraag, Here, ons soek u daag op in Jesus naam. Wie wat aanlyn is, wil ek graag net vir u bid en dan gaan ons hier afsny en vanaf die aanlyn diens gaan. En ek wil vanmorgen vir jou vraag, as jy daar is aanlyn, in jou omstandighede is door, net daar waar jy is, net vir een oomblik, lig jou hand, gaan op jou knieën. Jesus is nou daar by jou. Here, as lichaam van Jesus Christus, hier in kerk, kom ons vandag en ons bid vir elke een wat aanlyn is. Ons bid vir elke een wat nou na hierdie woord luister. Ons bid vanmorgen vir elke een, Here, wat daar sit by die huis of by die werk, Here, of waar hulle mag wees, wat uitroep, Here, en wat sê, Here, ek sien die dorfinansie, ek sien die siekte in my lichaam, Here, ek sien hierdie probleme om my, Here, ons bid vandag as lighuis christelike centrum, dat daar sal nou vleis oor die bene kom, ons bid, Here, dat sal vel oor die bene kom, ons bid, Here, dat daar sal lewe, en dat die dooromstandighede nou kom. Heer, ons spreek, Heere, via technologie tot in daar die persoon sy leven nou in. Heere, verander nou in Jesus Christus naam. Heere, wek op my God. Heere, laat die persoon nou die opstandingskracht van God ervaar. Die kracht van God ervaar. Die teenwoordigheid van God ervaar. Die geneesing van God ervaar. Die bevrijding van God ervaar. Dankie Jesus wat u nou doen vir daar die persone wat aanlyn luister. In Jesus Christus naam. Dankie Jesus. Wil jy uitnooi wat aanlyn is volgende week? Luister saam met ons. Ons gaan kyk na deel 2 en hou vast wat die Here vandag vir jou doen. In Jesus naam. Prys die Here. Kinders van die Here, my laaste uitnodiging is aan u. As jy wil, as jy bereid is, kom vorentoe, anders te sluit ons die diens af. Dankie, Jesus. Ek gaan vra, Louis, jy laat ons help om te bedien. Kom staan saam met ons en kom ons tree invul. As gemeente gaan ek vra, kom staan op julle voete. Het is nou ons tyd om saam te bid, is nou ons tyd om in eenheid te kom, is nou ons tyd om te vra, Here, hierdie is ons broers, hierdie is ons sisters in U. Here, hulle kom uit, hulle het 'n behoefte, Here, daar is 'n dooromstandigheid, Here, ons
miskien is op 'n oomblik op 'n goeie plek, en daarom as gemeente, Here, wil ons hulle omvou, wil ons saam met hulle staan, strek uit die hand uit kinders van die Here, en kom ons bid vir ons broers en susters. U is welkom, bedien hulle so lank, Jesus. Satra baba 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 ba